Hallo en baie welkom hierso by ons oordenkingtyd saam waar ons besig is om te kyk na Jesus se woorde in Johannes 17. Ons gaan verder vandag in vers 22. Ek sal vir die volgelinge van my dieselfde status gee as wat u vir my gegee het. Dit sal hulle in 'n span saamsnoer, net soos ons in 'n span saamwerk. My verhouding met hulle sal my op 'n baie hegte manier deel maak van die eenheid wat onder hulle bestaan. In hierdie gedeelte vandag sien ons dat Jesus bid verder vir ons en hy bid dat ons dieselfde status, hy gee vir ons dieselfde status soos wat God die Vader hom gegee het. En hierdie beteken doeteenvoudig dat God gee ons dieselfde status as Jesus. En dit is om geroep te wees om ander mense te gaan vertel van God en om mense te wys van wie God die Vader regtig is. En met dit bring dit ons as gelowiges onder een doel, met een visie, en dan kan ons leef soen toe, en dit bring eenheid onder ons. En weer eens, soos wat ons gister gesê het, en oorgesels het, dat daar is krag in eenheid, wanneer gelowiges saam staan, en vir een doel en een visie werk. Nou in jou lewe, besef jy, dat God jou dieselfde status gee, soos wat hy Jesus gegee het, dat jy geroep is, om 'n verskil te gaan wees in die wêreld, om vir mense te wys wie God is. Met dit, gaan dit jou in eenheid laat funksioneer, saam met ander mense, saam met ander gelowiges. En weet, tussen al hierdie goeders is Jesus ook deel van hierdie eenheid, want hy gee ons die krag om elke dag voort te gaan en hierdie eenheid en hierdie doel en hierdie visie uit te kan leef. Dit is my gebed ook vandag vir jou, is dat jy dit sal besef dat Jesus hierdie status in jou lewe ook gegee het. Kom ons bid dit nou saam. Here, so baie dankie dat ons kan weet, Here, dat ons nie maar net mense is op aarde nie. Nie maar net hierso is en maar net rondflout elke liewe dag en dinge doen nie, Here, maar dat U ons spesifiek uitgeroep het. Here, dat U vir ons ewen 'n status gee en vir ons sê, maar dis hoekom jy hierso is. Dis hoekom ek jou geroep het. En Here, mag dit ons dan saam met ander gelowiges in eenheid bring, Here, dat ons in dieselfde visie en doel sal leef. En dit is om mense te wys wie U regtig is. Dankie Here dat hierdie ding ons lewe doel gee, dat dit ons betekenis gee hier op aarde. En mag dit elke dag ons wens wees om net dit uit te gaan leef en dat ons doel sal hê op aarde. Dankie daarvoor Here, in Jesus naam. Amen. So baie dankie dat jy hierso was. Lekker dag, goed gaan. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.